Okay, so vir 'n bietjie oefening gaan ons 'n eksamenvraestel vraag deurwerk uit die Junie vraestel 2 2019 Oos-kaapse vraestel en ons doen vraag 4. So die oplossing is wel my eie, maar dis die vraag in die eksamenvraestel. So hy lees soos volg. So gaan net na jou groep toe, maak op die vraestel asseblief en op jou e-book stelsel en dan kan jy saam met die hierom werk. In die diagram hieronder is 'n sirkel met middelpunt M, middellyn GH met G is 5,0 en raaklyn HK met H is -1,8. So daar is 'n skets geteken en die heel eerste vraag. Skryf die koördinate van M neer. Okay, so M is die middelpunt van die sirkel. Ons het die twee punte van hierdie middellyn, so ons kan hierdie middelpuntsformule gebruik en hom vinnig uitwerk. So 4.1 M se koördinate is x h plus x g gedeel deur 2 en y h plus y g gedeel deur 2. Onthou, jy sit jou is gelyk aan voor die M, nie tussen die M en die hakie nie. Ek sien hierdie baie keer mense sit hulle is gelyk aan daarso. Moet dit asseblief doen nie, dankie. So ja, xh is -1 plus 5 gedeel deur 2 en dan yh is 8 plus 0 gedeel deur 2. En as ons dit dan vereenvoudig, gaan ons sien hierdie word 4 gedeel deur 2 is 2. Daar is 8 gedeel deur 2 is 4 en dis die koördinate van die middelpunt. Okay, die volgende vraag 4.2 vra, bepaal die vergelyking van die sirkel in die vorm en dan gee hulle vir ons die middelpunt radius formaat. So ons het die middelpunt se koördinate, so ons kan dit direk net so gaan neerskryf, maar ons moet nog die radius uitwerk. So ek gaan die afstandsformule gebruik om vanaf M na G die radius uit te werk. So dis ons heel eerste stap in hierdie berekening is die afstand MG is x M minus x G sluit die hakie kwadraat plus y M minus y G sluit die hakie kwadraat. Dit is die berekening. So xm was 2 en xg is 5, ym is 4 en yg is 0. 2 minus 5 is min 3 kwadraat is 9, 4 kwadraat is 16, so as jy kan sien 4 keer wortel 25 is 5, so daar het ons radius, so nou kan ons die vergelyking neerskryf. Dit wil sê, dit is x minus 2 sluit die hakie kwadraat plus hakie y min 4 sluit die hakie kwadraat is gelyk aan die radius kwadraat, so is gelyk aan 25. So die volgende vraag 4.3 vra vir ons bepaal die vergelyking van die raaklyn van HK, nou net om ons metode te verduidelik. Ons gaan die gradiënt van die middellyn uitwerk, hierso van HM, HG, MG, maak nie saak nie, dit is 'n reguit lyn. Dus weer die gradiënt van 'n radius is loodreg tot op die gradiënt van die raaklyn wat raak by daardie punt. So gaan ons die gradiënt kry van die raaklyn. Ons het 'n koördinaat wat ons kan invervang en dan kan ons die reguit lyn se vergelyking kry. So die eerste stap is om die gradiënt uit te werk van, kom ons gebruik sommer HM. So gradiënt van HM is ym minus ig
h gedeel deur x m minus x h. Okay, so y m was 4 en y h is 8 en x m was 2 en x h is min 1. So 4 minus 8 is minus 4 en 3 plus 2 plus 1 is gelyk aan 3. So dit gee vir ons die gradiënt van Hm. So nou om die gradiënt van HK te kry, doen ons die volgende. En jy moet asseblief hierdie uitdrukking uitskryf en jou rede gee. Die radius is loodreg op die raaklyn. En nou kan ons stelling maak, die gradiënt van HK is 3 op 4. Nou vir ons invang. Dan sê ons vervang die koördinate H en die gradiënt HK in. Okay, so y minus y1 is gelyk aan m maal x minus x1. So is y minus 8 is gelyk aan 3 op 4 hakie x minus min 1. En as ons dan ons berekening doen, so sien dit word y gelyk aan 3 op 4x. En hierdie 3 op 4 maal met die plus 1, so dit word 3 op 4 plus 8, so is 8 en 3/4, wat as jy na dit onregte breek toe vat, dan 8 maal 4 plus 3 kry jy 35 op 4, en dis die vergelyking van jou raaklyn. Okay, 4.4 vra hulle bepaal die koördinate van J. Nou net om te kyk waar J is. Daar is J sit op die x-as, met ander woorde sy y-koördinaat is 0. So ons het 2 punte wat sy y0 is op hierdie sirkel. So wat ons gaan doen is ons gaan y as 0 invang in die vergelyking van die sirkel. En ons gaan 2 antwoorde kry. Die een gaan 5 wees en die ander een gaan wees wat ook al J se koördinaat is. So die eerste stap is om die vergelyking van die sirkel gaan neer te skryf, wat ons al klaar uitgewerk het. So dit is x min 2 sluit die hakie kwadraat plus nuwe hakie y min 4 sluit die hakie kwadraat is gelyk aan 25. Nou vervang ons y gelyk aan 0 in. So dit is x min 2 hakie kwadraat plus sluit die hakie 0 min 4 sluit die hakie kwadraat gelyk aan 25. Ons doen vir die berekening, hierdie gaan word x kwadraat minus 4x plus 4 plus 16 minus 25 is gelyk aan 0. So, dis x kwadraat min 4x, 4 plus 16 is 20, min 25 word min 5. So nou, as ons faktoriseer, kan ons sien dit is 'n x min 5, x plus 1. Dit wil sê x is gelyk aan 5, of x is gelyk aan min 1. Daar is ons antwoorde, maar is nog nie die antwoord tot die vraag nie. Die vraag het gesê die koördinate van J. So ons weet hierdie 5 pas by die G, so dit wil sê J se koördinate is min 1, 0. Die volgende vraag is 4.5. Hulle vra, vind die nuwe koördinate van J as die sirkel 180 grade om die middelpunt M geroteer word. So hier is J,
Nou word 180 grade om die middelpunt geroteer, dit maak nie saak watter kant om nie. So ons nuwe punt hier gaan daar so sit. OK, so ons gaan daardie beginsel van simmetrie gebruik, wat ek vroeër verduidelik het aan julle. So kom ons kyk na die x-koördinate. Van m se x-koördinaat wat 2 is, om na -1 toe te gaan, is -3. Met ander woorde, jy moet 3 eenhede aftrek. So dit sal dan beteken om van m af na j aksent toe te gaan die 3 moet bytel. So j aksent se nuwe x-koördinaat gaan 2 plus 3 wees, wat 5 is. OK, nou gaan ons na die y kyk, ons het 4 na 0 toe, dit beteken ons het 4 eenhede afgetrek, so van 4 moet ons weer 4 bytel, dan om na j aksent toe te gaan, so 4 plus 4 is 8, so hierdie is ons koördinate van j aksent. Laaste vraag hierso 4.6, vra die volgende, die vergelyking van 'n ander sirkel word gegee as, en dan gee hulle vir ons die vergelyking as x² plus y² minus 12x minus 2y plus 17 is gelyk aan 0. En dan vra hulle vir ons, lê die middelpunt van hierdie nuwe sirkel op, binne of buite die omtrek van die oorspronklike sirkel, hierdie oorspronklike sirkel, en ondersteun jou antwoord deur die gepaste berekeninge. So my eerste stap sal wees, of wat ek graag sou wil weet is, wat is die middelpunt van hierdie nuwe sirkel, en dan kan ons van daar af werk. So kom ons bereken gou eers die middelpunt van hierdie nuwe sirkel. Ons gaan vierkantsvoltooiing gebruik, soos x² min 12x plus, ek los 'n spasie oop, plus y² min 2y plus, los 'n spasie oop, en ek vat die 17 oor en dit word minus 17. So die b-waarde hierso is min 12, met ander woorde b op 2 is min 6, min 6² is plus 36, so ek plus dit by albei kante by, en b hierso by y is min 2, so b op 2 is min 1² is 1, so ek plus dit by aan albei kante. Sit ek my hakies in, sodat ons die vierkante baie mooi kan sien. So hierdie een word x min 6², hierdie word y min 1², en as ons hierdie kant dit vereenvoudig, dan weet ons hierdie word 37 minus 17, dit is 20. So koördinate vir die middelpunt van die nuwe sirkel, so ek gaan dit sommer n noem, is 6 en 1. Die koördinate van die oorspronklike sirkel se middelpunt is 2 en 4. So die maklikste en logiese benadering tot hierdie som sal wees om te kyk wat is die afstand tussen hierdie twee middelpunte. Daar weet hierdie is die middelpunt van die oorspronklike sirkel, sy radius is 5. So ons weet dat as die afstand tussen hierdie twee middelpunte minder as 5 is, dan lê hierdie middelpunt binne in sirkel M. As die afstand tussen hierdie twee middelpunte gelyk aan 5 is, dan beteken dit N lê bo op die omtrek van die oorspronklike sirkel. En as die afstand tussen hierdie middelpunte groter as 5 is, dan weet ons die middelpunt N lê buite die sirkel M. So, dit wat ons nou gaan doen, ons berekeninge, ons gaan die afstand uitwerk tussen N en M. So, x n minus x m in 'n hakkie kwadraat plus volgende hakkie y n minus y m sluit die hakkie kwadraat. Okay, nou vang ons in. So, x n was 6
en xm is 2, yn is 1 en im is 4. 6 min 2 is 4, 4 kwadraat is 16, 1 min 4 is 3, min 3 kwadraat is 9. En as julle sien, hier is 25, 4 kas word van 25 is 5, en nou moet ons gevolgtrekking maak, so dit wil sê, nuwe sirkel lê op omtrek van die oorspronklike sirkel. En dis die einde van hierdie vraag.